Ons is vandag hier so by 'n bekende kettingwinkel waar ons vir mense gevra het om R10 te neem en iets voedsel te koop. Kom ons kyk wat hulle vir ons gaan bring. R9.49 al. So, en hoeveel dink mense dink jy vir mis bedoel? Dus as jy een is, dan kan jy 'n paar dae gebruik. Maar as jy familie is, dan kan jy ten minste vir een dag. En die hele familie. Sal jy sê 'n brood is gesond of voedsel? Nie definitief sal ek sê dit is voedsel, dit maak jou vol, definitief, maar oor die gesondheid sal ek nou nie sê dis die beste ding, maar as jy niks anders het nie. Hoe kom het jy besluit op die bike things? Ek bedoel, ek gaan seker 'n pakkie noodles of 'n klein pakkie rys koop, wat ek al maar, wat kies jy, wat is die beste om te kies, dis maar, is moeilik en is eindelijk regtig my waardse. Masra, bike things dan vir R10. Ek is macaroni. Hoe kom het jy macaroni gekoop? Want jy kan 3-4 eetes daar uit maak. En hoeveel het jy macaroni gekost? R9.99. R9.99. Hy het pap gekoop. En hoeveel kost die pap? R9.99 vir 'n klein 1 kg pap. Dis die beste wat jy kan bring. Dit bly die vis. Is dit die beste wat jy kan? Dit was die beste wat ek kon kry. Ons het die publiek gevra om 'n gesonde ete met R10 te koop. En die uitkoms was skokkend. Vir R10 kon daar slegs een van die volgende items gekoop word. 'n Brood, piesangs, 'n blikkie boontjies, 'n blikkie vis of pasta. Het jy geweet dat Solidariteit Helpende Hand met R10 duisende kinders daagliks van 'n gebalanseerde bord kos voorsien? Met jou R10 kan ons baie meer as 'n blikkie boontjies koop. Met ons Stop Honger veldtog maak ons kindermagies nie net vol nie, maar ons vul hulle met voedsame gesonde kos. SMS die woord stop na 38969 en skenk so jou R10.